Ons gesels nog steeds oor die vrug van die gees en ons het al 'n hele rukkie wat ons nou al met hierdie gedagte met mekaar deel en het jy agtergekom dat wanneer mens praat oor die vrug van die gees is daar soveel dinge wat ons tekort kom waarmee ons sukkel maar dank die Here dat hy daar is om ons te help en dat dit nie iets is wat ons moet voortbring en wat dit vanaf God afkom en ons hom nodig het om hierdie vrug te laat voortbring in ons lewens. En ons gaan vandag verder kyk na die vrug van die gees en ons gaan kyk na die volgende vrug wat in ons lewens teenwoordig moet wees. So kom ons kyk eers na ons kernteks weer eens en dit is Galasiërs 5 vers 22 en 23 wat die volgende sê. Maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar geen wet nie. So vandag gaan ons kyk na vriendelikheid. Ons het gekyk na liefde, ons het gekyk na vreugde, vrede, geduld laasweek en vandag kyk ons na vriendelikheid. Maar het jy agtergekom dat al hierdie vrugte het 'n koneksie met mekaar. Die een het die ander een nodig om dit te laat voortbring. So vandag kom ons kyk na vriendelikheid. Nou, as 'n mens dink aan vriendelikheid, is dit so 'n onderwerp, so 'n woordjie, so 'n emosie wat baie oor gepraat en gedink word. Is dit tog nie so dat ons mekaar meet en beoordeel met die vraag is hy of sy vriendelik of onvriendelik? Dit is byna die eerste oordeel wat 'n mens vel oor 'n mens as jy hulle sien. Dit is die eerste menslike reaksie wat gesien word wanneer jy iemand ontmoet. En soos wat hulle sê, die eerste indrukke is maar die blywende indruk wat jy van iemand kry. Maar nou kom Paulus en dan sê hy, en dit het dadelik hierdie teksvers het dadelik by my opgekom in Filippense 4 vers 5 wat sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, die Here is naby. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, want die Here is naby. Hoekom is dit so belangrik? Veral in die gelowige se lewe, vriendelikheid betoon moet word. Want onthou, die eerste indruk wat enige iemand met ons te doen het, is dit waaraan ons gemeet gaan word volgens daardie persoon. Dit is ek wil dit amper stel, dit is soos die eerste deur wat oopgemaak word teenoor iemand anderste of jy toeganklik is of nie. Maar ons kom tog agter want ons is nie altyd vriendelik nie. Of wat ons is baie keer geneig om ons vriendelikheid te koppel aan ons moed, aan gebeure, aan ervarings. So ons is nie altyd vriendelik nie. Maar dan kom 'n mens agter dat vriendelikheid is nie so 'n algemene menslike menslikheid nie. Dit is nie iets wat natuurlik by die mens voortgebring word nie. Behalwe as daar iets in daardie persoon se lewe geteken word wat hom bly maak en vriendelik is teenoor ander mense. Maar dan kan ons die vraag vra, juis in hierdie geval, is alle gelowiges vriendelik en is alle ongelowiges onvriendelike mense? Daar kan 'n mens sê nee, want juis baie keer meet ons vriendelikheid en die gevoel van vriendelikheid aan
gebeure en gedinge wat rondom ons gebeur, omstandighede of dit waaraan ons gekoppel is wat ons bly maak, maak ons outomaties vriendelik of meer toeganklik tot ander mense. Want sodra ons bly is, is ons outomaties vriendelik en wil ons met almal iets deel of praat of groet in die dorp, maar wanneer ek nie bly is nie, wanneer my omstandighede nie so goed is nie, is ek nors, gelowig of ongelowig. Dink 'n bietjie daaroor. Dis het ons die hulp nodig om vriendelik te wees. Want hierdie vriendelikheid, kom Paulus en sê, want dit is nie 'n vriendelikheid wat uit die menslike natuur uitkom nie, maar dan daardie vriendelikheid waarvan hy praat, wat uit 'n ander plek uitkom, moet aan ander mense bekend word. Maar as ek nou nie vriendelik is nie, as my dag nou nie so goed gaan nie, as dinge nou nie uitwerk volgens soos wat ek het graag wil hê dit moet uitwerk nie, en ek voel nie vriendelik nie, moet ek dan 'n fake smile opsit daarso, want dis wat ons maar baie keer doen, val ons soos by mekaar kom, en iemand vra vir jou, hoe gaan dit? Ag nee, dit gaan goed, maar ek lieg eintlik so deur my tande, want dit gaan nie so goed nie. Is dit hoe ons baie keer leef met mekaar, of moet ons dieper kyk na hierdie soort van vriendelikheid wat in ons lewens voorkom? En dit beteken dat die bron van vriendelikheid is nie iets wat hier so rond van verkry kan word nie. Ja, dit is tydelik. Mense word, dis hoekom gelowiges en ongelowiges tydelik vriendelik kan wees, volgens hulle mood swings, volgens dit wat hulle ervaar, volgens dit wat met hulle gebeur. Maar ons bron van vriendelikheid, as jy vandag 'n belydende kind van God is, moet jy dan sê, jou bron van vriendelikheid kom van God af. Maar dit is nie iets wat natuurlik voortgebring word in ons lewens, in ons natuur nie. Die soort vriendelikheid word gedryf deur die liefde wat Jesus Christus ons kom wys het. Want jy sien, dit is juist hierdie liefde wat hy aan ons kom bewys het deur dat hy kom sterf het en dat hy vir ons lewe kom bring het, wat vir ons vriendelikheid in ons lewens voortbring. Hoe kan ons so sê? Hoe kan een mens dit verstaan? Hoe kan een mens die twee by mekaar bring? Hoor wat sê Paulus? Hy sê in 1 Korintiërs 13 vers 4, die liefde is langmoedig, ons het laatste keer gepraat oor geduld, langmoedigheid, en vriendelik. Want daardie liefde wat Christus vir ons kom wys het, wat nou ook deel is van die vrug, kan jy sien hoe dit aan mekaar invleg. Daardie liefde, as dit in ons lewens is, sal ons ander vriendelik benader en hanteer, want ons wil hulle bereik. Nie met die goedheid wat in ons harte is nie, want dis tydelik. Maar die goedheid, die vriendelikheid, die blydskap van God in ons lewens, wat deur die liefde van Christus gebring is. En dit maak dat vriendelikheid en liefde kan nie geskei word nie. Jy kan alleenlik vriendelik wees as jy lief het. Maak dit vir jou sin vandag. Vriendelikheid dan dus teenoor mense is die uitvloeisel van blydskap in die Here. Hoe meer jy bly is in die Here, hoe vriendeliker sal jy wees. Dan is, gaan dit nie oor wat ek besit, wat ek ervaar,
Jy weet, ons sê gewoonlik as ons iemand ontmoet, ag, het hy nou weer met die verkeerde voet uit die bed uitgeklim nie. Maak nie saak wat met jou gebeur nie. Jy sal mense hanteer met die liefde van Christus en daarom sal jy vriendelik wees teenoor hulle. Vriendelikheid word vertoon dan dus in my praat en in my dade teenoor ander mense. Deur hoe ek is, hoe ek met hulle te doen het, veroorsaak dan dat my lewe getuienis is om mense te lei na Jesus Christus toe. En dis waar oor vriendelikheid gaan. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons gelei kan word nie deur ons eie te doen om vriendelik teenoor ander mense te wees nie. Maar hierdie vriendelikheid van God wat van U afkom, deur ons lewens sal vloei na ander mense toe. Ongeag my omstandighede en dit wat met my gebeur en dit waar ek myself bevind nie. Want my bron is die blydskap in die Here. En help ons om dit te ontdek en te leef. Help ons om ware vreugde en blydskap in U te ontdek. En ek dank U daarvoor dat ons so in diens van U kan wees, sodat ons ander mense kan bedien. Bid ek in Jesus Christus naam. Amen.